Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke. Ons leer by Salomo wyse lesse vir die lewe. Kom ons kyk, Spreuke 21:5 sê: "Getroue werk lewer wins op. Afskeepwerk lei tot 'n gebrek." Jo, hierdie woorde in Suid-Afrika, nê. Getroue werker, is dit nie so skaars soos hoendertande nie, nê? Afskeepwerk lei tot gebrek. As almal net genoeg doen, net soveel doen, laat my baas my nie fire nie. Daai iets van ons vat nie eienaarskap van ons werk nie, ons het nie ons werk trots nie. Ons klim nie ekstra in above in nie. Ons sien dit soveel keer en hier sê Salomo al, hierdie is plus minus 3000 jaar terug wat hy hierdie woorde gesê het. Het hy al gesien in sy koninkryk en sy bedryf, besigheid, noem dit wat jy wil, het hy gesien. As mense hard in klim, hard werk, dan maak almal wins, almal gaan vorentoe. As jy afskeep, as jy lui is, jy net genoeg doen, just getting by, almal kry swaar en almal gaan agteruit. Mag ons hierdie waarheid net snap. Mag meer mense dit in ons land snap van ek werk nie vir 'n baas nie, ek werk vir myself, ek werk vir my eie trots. Ek werk vir God. Jesus sien my raak hoe ek alles doen. Kom ek doen dit ek sien perfeksie omdat Jesus vir my kyk. Goeie werkers bring wins. Afskeepwerk laat almal gebrek ly. Kom ons bid vir hierdie werksetiek tussen onsself en tussen ons mense. Hemelse Vader, hierdie wysheid is al so oud soos die berge, maar tog die luiheid in die mens, die wegsteek in die mens, die ek wil wegkom met minder is in die mens. En hoe bid ons nou? Sit dit terug in my, Here, hierdie werkstrots. Hierdie doen jou beste. God sien my raak in alles wat ek doen. Dat ek daai dryf binne in my heb van ek wil excellent wees. Ek wil doen wat die Here wil hê ek moet doen. Help ons daarmee, Here. En ons weet wat sal die effek wees. Ons weet wat sal die groei wees as dit in my binneste so lyk. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening SMS die woord na 49724.